Goeiemôre vriende, so op 'n Dinsdagoggend, die 30ste September 2025. Ek hoop julle het sommer net so 'n wonderlike dag wat so voor julle lê. Lyk vir die somer is nou ten einde laaste so 'n bietjie op ons, nee, iets waarna ek baie na uitgesien het. Kom ons raak net so vir 'n wyle rustig voor die Here. Vader God, wat 'n enorme voorreg om met U te mag praat, soos ons dikwels al vir mekaar as die kinders gesê het, Here. Here, dat ons vrye toegang het tot die CEO van die heelal. Vrye toegang het tot nie net die CEO nie, maar die eienaar van die heelal. Dat ons enige tyd met U mag praat, dat ons nie deur iemand hoef te gaan nie, dat ons nie deur iemand gekeer kan word nie. Maar Here, dat ons met U direk kan praat. En Here, baie dankie dat as ons nog 'n bietjie sleg woorde gebruik, of baie keer sommer net nie lekker met U praat nie, dat die Heilige Gees selfs daai woorde omdraai en dit na U toe vat in 'n nuwe gestalte en ons versigtige voor U lê. Ons interpretasie voor U lê, die Heilige Gees wat ons hart ken en dan na U toe gaan en vir U loop sê, maar Vader God, onthou net, dit is eintlik die kind se bedoeling. Hy was bietjie kwaad, hy was teleurgesteld, hy was moedeloos toe hy daai goed gesê het, maar ek kom vertaal sy woorde vir U. Hier kom sit ek dit voor U neer. Vader, dat ons nie eers die verkeerde woorde kan gebruik by U nie. Dankie vir U, Here, bo menslike genade en liefde. Baie dankie daarvoor. So dit 'n enorme waardering vir U en 'n groot liefde vir U. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Ja, vriende, nou kom ons hier by Efesiërs 1 nog, by Paulus gebed. Uiteindelik is Paulus se gebed amper van die begin tot die einde amper 'n preek wat hy ook kan gevat by elke tweede vers, by elke vers het kan vat. Hy sê: "Daarom vandat ek gehoor het van julle geloof in die Here Jesus." Vriende, is dit nie 'n pragtige getuie wat Paulus gee oor die gemeente van Efese nie, nee. Daarom vandat ek gehoor het van julle geloof in die Here Jesus en van julle liefde vir al die gelowiges, hou ek ook nie op om God vir julle te dank nie. Wanneer ek in my gebede aan julle dink, bid ek dat die God van ons Here Jesus Christus, die Vader aan wie die heerlikheid behoort, deur sy Gees aan julle wysheid gee en hom so aan julle openbaar dat julle hom werklik kan ken. Dit is 'n ongelooflike wonderlike gebed. Ek gaan nie deur die hele gebed, ek gaan hom so stukkie vir stukkie vat. Daarom vandat ek gehoor het van julle geloof in die Here Jesus Christus en van julle liefde vir die gelowiges, hou ek ook nie op om God vir julle te dank nie. Net dit hierdie een vers. Vandat ek gehoor het van julle geloof in die Here Jesus, en van julle liefde vir al die gelowiges, hou ek ook nie op om God vir julle te dank nie. Nee, vriende, sal dit amazing wees wanneer mense van jou en my getuig, nee, soos Paulus eintlik in hierdie gebed getuig nie, om te sê, hierdie mense het dan 'n ongelooflike geloof in Here Jesus Christus. Weet jy, dit gaan hoe sleg met daai persoon. Is op watse omstandighede, want daai persoon hou aan Jesus vas. Hy of sy is ingekoop in Jesus Christus, die verlosser en saligmaker, die begin en die einde, die ware weg na die Vader, dan die weg, die waarheid in die lewe, dat daar geen ander pad na die Vader is behalwe deur Jesus nie. Daai persoon glo met 'n passie daarin. Hy hou vas daarin. Hy kom sê vir die mense daarvan, ek wil die Here kom dank vir daai geloof wat ek in hom sien, of vir haar sien. Dis amazing om so 'n persoon te sien. Kan julle dink wat 'n wonderlike getuie sal dit vir jou en vir my wees, daar by die werk, daar by die huis, daar in jou vriendekring, daar waar jy ook al is, dat iemand kan sê, weet jy, ek wil eintlik die Here dank. Ek wil die Here dank vir die geloof wat hy in die Here Jesus het. Mag dit wees, dis my bede vir jou. Mag dit wees dat iemand so aan jou dink, omdat hy vir Jesus so in jou sien, jou geloof in hom so sien, dat hy God die Vader dank vir jou. Die tweede ding wat hy sê, en van die liefde, daarom vandat ek gehoor het van julle geloof in die Here Jesus, en van julle liefde vir al die gelowiges, hou ek ook nie op om God julle daarvoor te dank. Nou vriende, kan julle weer eens dink, hoe ongelooflik moet dit wees as iemand sê, weet jy, dit is amazing, ek kyk na hierdie man en vrou, en die liefde wat hulle vir mense rondom hulle het, hier so sê hy nou spesifiek vir al die gelowiges, nee, maar kom ons vat nou maar 'n bietjie weier, kom ons sê vir al die mense rondom jou, nee, jou naaste lief hê soos jouself, erg gedefinieer julle mekaar lief hê, soos Jesus julle lief het, sodat die wêreld kan sien dat julle my disippels is, nee, dat hulle kan sien, hierdie mense, hulle liefde vir hulle, hierdie mense, dit is net
Dis net amazing, en dat ander mense op die ouend God dank vir julle, omdat julle so lief is vir die mense rondom julle. En liefde het ons al gedefinieer as deel van die vrug van die Gees, is liefde en dan die 8 eienskappe. Vrede, vreugde, vriendelikheid, nederigheid, selfbeheersing, geduld, getrouheid, goedhartigheid. As mense daai tipe goed in julle sien, en hulle sien hoe julle optree teenoor mense, en hoe julle anders is teenoor mense, en hoe julle praat met mense, met groot respek praat met mense, nie op iemand se sommer op hom afkom nie, maar altyd daarop uit is om te praat, liewe vriende, asof hierdie persoon eintlik Here Jesus in gestalte voor jou is. Hoe sou jy praat met die Here Jesus as hy voor jou staan? Dit is hoe ons met mekaar moet praat. Dit is hoe ons met mekaar moet omgaan. En nou kom sê Paulus van hierdie gemeentetjie, en eintlik van wat ons nou al vir mekaar gesê het, liewe vriende, wat hierdie ouens sê, wat so 'n bietjie verder gaan kyk het, aan almal wat aan God in Christus Jesus glo. En ek glo ook, liewe vriende, as ons weer vir Paulus praat, so hy sê, man, maar eintlik almal, maak nie saak af wie hulle is nie. Jy moet so praat, jy moet so optree, dat hulle die liefde in julle lewe kan sien vir die mense rondom julle. Spesifiek natuurlik vir kinders van die Here. Ja, ek word altyd verlei om iets te sê, maar ek dink nie ek gaan my vandag laat verlei nie, liewe vriende, om iets te sê nie. Al wat ek wil sê is, ons as kinders van die Here, ten minste, die absolute bare minimum, is om lief te wees vir mekaar. Dit is die bare minimum. Nou praat ek nie eens van die wêreld rondom ons nie. Die dilemma is vir mense van buitekant wat nie kinders van die Here is, jy kyk na die kerk, wat ek en jy natuurlik is, en ons kyk, is daar liefde? Praat ons met mekaar? Gaan ons om met mekaar of veroordeel ons mekaar? Die basic plek waar liefde moet wees is die kerk. Is dit nie daar as die vriende, dan wat se hoop is daar vir die wêreld daar buite, né? So kerkmense, gelowiges, praat met mekaar. As jy nie eens met mekaar kan praat nie, wat sê dit nou van die kerk? Wat sê dit van die liggaam van die Here? En Paulus kom dank juis hierdie gemeente, dat hulle as gelowiges lief is vir mekaar. En vriende, dit is die bare basic, dat ek en jy as kinders van die Here vir mekaar moet lief wees. Ons is nog nie eers by die wêreld nie. Wat sê God? Ek het die wêreld so lief gehad, dat ek my seun gegee het. Mag ons medegelowiges lief hê, altyd met hulle praat, altyd bereid is om te luister. Al verskil ons van mekaar op goed. Maar dat daar altyd 'n band is van die liefde van die Vader wat jou bind. Want God het die wêreld so lief gehad. Paulus kom sê, ek dank God omdat julle mekaar, die gelowiges, so lief het. Kan God nie ophou dank om daai liefde onderling te kan sien nie. Mag dit altyd deel van ons wees, vriende. As ons dit verloor het, is eintlik maar alles verloor. Dan is ons 'n klinkende metaal en 'n galmende simbaal. En kan sê Paulus het so mooi, dit gou so in te blaai, sê dit so mooi in 1 Korintiërs, julle ken daai stuk van 1 Korintiërs 13, hy sê so mooi, sê, weet jy, as jy nie liefde het nie, het jy 'n stuk klinkende metaal en 'n galmende simbaal geword. Al het jy die gawe van profesie, al het jy die gawe van prediking, al het jy die gawe van wat, en al ken jy al die geheimenisse, en dan besit jy al die kennis, en het jy al die geloof om berge te versit, maar jy het geen liefde nie, is jy niks. Al deel ek wat ek het aan ander, ek gee ek my liggaam prys, maar ek het nie liefde nie, baat dit my niks. Dis sommer my 5 sent vandag. Mag julle God se liefde ervaar, Jesus se genade ervaar, en die Heilige Gees se teenwoordigheid ervaar. Amen.